لو انسان انت لفخك لو اجت تذكرك لك العنبر فرام مار اكسانا مار الشوك كاتس لكي اسنس اسنس بري افنخيلي اس هاي جار تو اك تو كلين بس اسي مينس اسو خدينت هاتلك انس سو خوا اس تو لفات اس مار برو تقوم اس بير ترخ Nou die kindertjies kan huis toe hardloop en gou brood gaan haal. Maar ons dien. En die belangrikste van alles is God se gees gaan nie gekend sal word. Halleluja. As jy nog nooit in die Karoo was nie. As jy nog nooit deelgeneem het aan 'n diens wat 5 uur uitkom. Sê vir jou maatjie Lansdou. Vandag is dit. Halleluja. Halleluja. En as jy nog nooit in jou lewe na die huis van die Here gekom het en iemand kom vasgebind het nie. Da sê jy vir die next persoon en jy doen dit ook. Halleluja. Halleluja. Robert Jerry. Sê vir die next persoon jy doen dit ook. Halleluja. Halleluja. Nou ek het 'n verskriklike lang tong. Nou ons ry weer vandag terug. Maar ek het hulle gesê al ry ons ook half nag. Maar die diens gaan hardloop soos wat God dit wil. Halleluja. Nou kom ek begroet. Ek maak my begroeting aan die hoër gesag. Apostel teenwoordig. Eers begroet in die mooi naam wat ons hier na toe gedra het. Die leeraars profete Pastore Elias gegroet. En daardie naam. Halleluja. Wat my gister gebewaar het van die vlam voor my oë. Halleluja. Ewige liste, ouderlinge, diakens, biddende mamas. Amen. Geroepte mamas. Elias begroet. Die jong mense is begroet. Elkeen hier is begroet. En ek wil tog spesiaal begroet. Die Vrystaat hier is begroet. In die mooi naam van Christus. Noordkap hier is begroet. Halleluja. En die Weskap is begroet. Die drie pilare. Halleluja. Nou daar by ons is 'n kind of 'n competitie. Nou as jy deelneem aan die evangelie wedloop, dan moet jy ook deelneem aan die competitie. Nou die competitie is van so 'n aard. As ek 'n koortjie vra, dan spring hulle aan die baan, dan juig hulle, hardloop hulle baie wyd. Kyk hier wat trap hulle in. As jy hoor jy so sê die Here. As jy weer omdraai hoor jy die ander een sê so sê die Here. As jy kompetisie niemand wil gebrek. Niemand wil gebied wees. Daarom moet ek wil ek hê ons moet staan. Halleluja. Ons moet staan. Dan kry ons hy nie wat sê come on me my Lord. Dat jy toch net kan kamer is. Kijk hier waar de Schotse geest hier uitkom. En ik zeg voor jou, ga niet, die hoort te hier. Halleluja. Dan weet je, jy is gaan kamer. Halleluja. En jy hier binnen zit en jy is bang. Dan weet je, jy is gaan kamer. Kamer jou. Halleluja. Halleluja. Hallelujah! Hallelujah!
Amen.